Seun het toe hy in PE gewerk het, het hy sy beursie verloor tussen die gastehuis waar hulle gewoon het en die Spar. Hy het na werk gestop by die Spar en toe woeps is sy beursie weg. Al sy kaarte, sy ID-kaart en elke ding. So kom die kind toe nou terug huis toe. Nou kan hy nie gaan stem nie, hy het nie 'n ID nie, hy kan niks doen nie, hy het nie 'n bankkaart nie. En hy werk elke dag, 7 dae 'n week. En vanoggend toe sê ek vir die kind, maar luister, jy sal moet 'n ID kry en jy sal moet jou bankkaart replace, want jy kan nie soos 'n spook ronddwaal. Julle, nou kyk ons op die app. Nou sê die app vir ons, ons Capitec by Wonderboom Junction doen die smart ID's. Nou is ons al Home Affairs toe gewees, daar in 'n ry gaan staan, sê ek nee, not 'n tikkie. Dis nou lang ure se staandery daar. Jy weet mos hoe is dit met die government. But in any case, needless to say, hier kom ons Capitec toe by Wonderboom Junction. Nou loop ek in die bank en ek sê vir my seun, not 'n tikkie, hierdie ding werk nie so nie. Ek's op die app, bel die bank, sê vir hulle luister, die app sê hierdie bank doen die smart ID's, maar hier's nie 'n Home Affairs hier binne nie. Julle wys vir jou, mense is nooit te oud om te leer nie, né? Sy sê nee, ek wil net die vrou vra wat hier by die deur staan. Ek vra die vrou, hulle het sulke nuwe masjiene. Julle, alles is online. So sulke nuwe masjiene. Hier is nie eens Home Affairs mense wat jou fingerprints en sulke goeders vat nie. Hier is 'n masjientjie, jy druk jou ID-nommer in en dit lyk soos 'n mini computer. Druk jou ID-nommer in en doen al jou goeders, want ek sê toe vir haar, wag, ek moet hierdie sien. Nou is my seun besig daar om al sy goedertjies te doen. Nou koekeloer ek, want ek is so flippend nuuskierig. Nou is die kind besig en voilà, betaal vir sy ID-kaart, alles gedoen. Nou gaan die bank hom notify as sy ID-kaart reg is, dan kan hy net weer hier na hierdie tak toe kom om sy ID te kom haal. Nou sit die kind en hy wag vir sy bankkaart. Julle, dis die wonderlike ding van tegnologie. Alles is op apps vandag. Ek was so surprised gewees met Capitec se Smart ID applications, want dit lyk soos 'n miniature robot wat tot die foto alles geneem, sommer woeps net so. Dis die nice ding van die aanlyn wêreld. Alles is digitaal deesdae. Alles doen jy van jou foon af. Soos nou met die ID-kaart. En wat 'n wonderlike ding is dit. Kan jy imagine as jy nou soos in die ou tyd by Home Affairs in die ry moes gaan staan het, nê, nee, die heel dag daar gaan staan het en dit net om 'n ID-kaart te kry. Dan staan jy letterlik hier, want jy kan nie waag om uit die ry uit te gaan nie en dan is jy basies geskroef. So is ek so bly ek het aangesluit by die aanlyn wêreld, want nou verdien ek geld aanlyn. Ek is my eie baas, doen my eie ding en leer nuwe vaardighede. Ek sien wat gebeur, hoe die wêreld verander, hoe die dinge verander. En weet julle wat? Dit is so nice om te sien jy kan aansoek doen vir jou ID en jy het nie eens nodig om die ou manier te volg nie. Blessings vir ieder en elk van julle.